Ladies and gentlemen, you know what it is, your boy Kial, all the way from Kaba. Son ons vandag een night suit in die skag. Julle weet wie dit is. Jy is vandag op die regte plek as jy lief is om musiek vir baas, hier slak tussen harde baas, harde MC's. You know what, you know who. Ek het vandag 'n co-host saam met my en die se eerste vir Kaba's, maar dit is waarvoor julle moet uitkyk. Die ou wat vandag saam met my gaan co-host, die heel eerste co-host as my Derby fan vir die naweek. Dus ek kom gevraagd om te kom van ek wil hy moet my atmosfeer voel. Niemand anders as Giga! Word man! Salut! Giga, lekker. Wat kan je nou? Ik weet niet, ik zo allergisch. Ik heb mijn allergies hier. Ansmeer. Hij is er, hoe gaan we met jou? Hoe loopt dat? Ik kan zien waar je leeft. Heel goed met mij, man. Lekker daar. Ik weet niet wanneer ons die video gaat droppen, maar die tijd wanneer jullie die video gaan zien, het Arsenal al verloren 3-1. So ik zei helemaal net, ons is eindelijk van die toekomst. Die het gebeurde die naweek voor Arsenal verloren het, wat allemaal 2 goals gescoord en een Mbeumo hij laatste enige gegeven met Maguire wat finish gegeven daar zo. Praat van Victor Gyokeres zijn hat-trick. Praat van Heimann zijn hat-trick. Yes! Hij is eruit. Laat ik gauw, kom terug bij de muziek. Hij is er, we gaan het met die music zien hier in Woester. Nee man, kijk hier, er is een paar nieuwe talents wat ik stik nou mee wil. Mensen wat ze nog niet gezien hebben, nog niet gehoord hebben. En hij zijn mensen wat ons tijd push nou zien zijn. 100%. Ik wil jullie ook zeggen, die mensen wat dus nou gaan schieten, dus alles te danken aan Giga. Giga heeft voor mij gezegd, ja, als 2 dames wat ik wil lezen, je moet uitchecken. Die dames is die future en alles is talent in. Ik en Giga het al samengewerkt op een paar projects, ik trust zijn judgment helemaal. Zo, toen zei ik van mij gaan dier komen en vandaag doen we ons eerste night suit. Jullie gaan behind the scenes zien, het lijkt eer. Is drones wat vliegen, helikopter langs zijn, is brandweermannen, alles voor die hotseat. De eerste dames wat dus nog aan de kant geven is Kai, né? Kai is al die pad van die Riversdal. En ik wil net hê, jullie moet vir haar 'n lieflike handeklap gee. Al die pad van die Riversdal. Niemand anders as Kai. Kai. Kai, aangename kennis, ek het lanklaas 'n dame gegroet. Hoe gaan dit? Baie goed, dankie. Jy lyk lekker glow. Dit is Giga, die ou wat jou opgeset het met my. O, daai hele ding. Kai, vertel eens meer van jouself. Hoe oud is jy en van waar is jy? Okay, so ek is Kaylin. Ek is 19 jaar oud, turning 20. Ja. Ek is van Riversdal. Wat bring jou Woester toe? Ek studeer. Oh, nice, First year lekker. student. En nou moet jy met mense soos Giga nou geskeerd met mense wat jou... Surprise to pay. Ai. Dis hoekom ek sê gee. Van wanneer doen jy musiek? Dank. Daar is nog met derde jaar wat ek actually begin fokus op dit. As dit ernstig fokus op Ja, dit. ek het geweet ek kan sing, ek het net nooit geweet ek kan. Okay, gaan ons vandag 'n bietjie van die sing ook hoor. Doen jy van die sing ook in jou bouers of gaan ons aparte sing doen? Ek is ook eintlik 'n sanger. Ja. Maar as net dinge soos na 6 klink my stem nie meer soos dit is nou nie aand man. Ek sê my soggens na 8 hoor. As my stem Is dit dit is Ronnie? Nee, maar ek het mos daai tyd klink my stem soos Ziggy se. Yes. Ik bedoel, eindelijk wanneer niemand kan horen, dan is hij goed in. Okay, I get you. Kyk as jy video week het BK was. Sê gou vir my eers wie inspireer vir jou in musiek? Ek Jy hoef nie dreig te voel nie. Jy sê jouself, is toe vat vanaand dat jy bang is dat mense maak jou seer of mense dreig jou. Jy kan net jou oor knip as jy hulp nodig het, sê ons nou. Wie inspireer jou in musiek en wie as jy by hy fase kom en jy voel jy stak 'n bietjie, na wie luister jy? Wel, om eerlijk te wees, ek het 'n spesifieke artist waar ek luister. Wanneer ek luister, maar ek het 'n spesifieke genre. Ek hou baie van reggae music. Ja, nice. I feel reggae leads the way. So, ja, ek kan nie Daar is manne wat reggae represent in die Kaap. Wat sê Rasta manne se name van die Kaap? Wat joiner nou? Bliksem. Okay, nee, nou nie. Ek praat nie van gewoon liefde goed nie. O, die daai. Niks fout met hulle nie. Niks fout met hulle nie. Maar sy het net 'n sagte tipe. Ja, I'm talking about that old school reggae. Okay. Meer motivational, meer. Okay. Dat is my tipe. So jy het absoluut niemand wat jou... Nie 'n spesifieke artist waarin ek nou kan. Okay, now I'm gonna listen to you to feel. Ja, ek gaan gehoor hou dit dinge so. Ons is ook in die mix. Ja, dis ook die naam. Maar it's fine dat jy. Ek gaan dit Giga die net doen. Giga, ons gaan vir haar beat soek. 'n beat wat sê
ek het geen inspirasie nie. Ek is my eie inspirasie. Ek het niemand nodig om my kop op te hou nie. Ek kan self my ding doen. Kwaai. Ek staan my eie ding voor. Klink so 'n beat. Jy moet nou search also. Ek het niemand nodig nie. Nee, dink ek het. Dink ek het 'n ding hierso. Die beat wat jy so aan gee klink Ja, so. maar druk. Jy kan maar druk hier. Die mic gaan ek bietjie na jou toe draai. Okay. Dat jy reg is. Ladies and gentlemen, your boy Kial, your boy Giga, and Kaya all the way from Rivers. Okay, get down. Ejong. Let's go, baby. To me, run that. Kijk eens moet steek staan, dan wat je op la moet ze laat gaan. Kijk eens moet steek staan, dan wat je op la moet zij. Kijk, ik weet het is makkelijk om te zeggen dat die pijn wat ze voelen is maar niet tijdelijk. Maar kijk, die pressen is really signs is niet altijd tijdelijk. Zo voor jou wat voelt dat zij is ze goed genoeg, je bad in vrij jaren. Hoe komen ze hier nog niet daar? Baby girl en baby boy is spissel. Ze moet niet kijken met wie en wat ze jouw leven gaan vergelijken. Waar mensen gaan komen aan jouw light om je shine te vangen en om jou af te kraken. Maar dat ze focus op die gaan die wat zij wil bereiken. Van anders ze opinies afhang. Zo hou je kop hoog en mak wordt. Ze gaan het maken, ze gaan survive. Only way you say het gaan maken. Zij de steek staan. Zo kijk je. Nou kijk je, ze moet steek staan. Dan wat je op la moet ze laat gaan. Nou kijk je, ze moet steek staan. Dan wat je op la moet ze laat gaan. Van die is jouw tijd en zij gaan het make. Zij gaat jouw goals bereiken. Nee, die is jouw tijd en zij gaan het make. Zij gaat jouw goals bereiken. It's for off so good. You know what it is, your boy Kial, Giga and Rivers style. Like kom en sê, ons gaan as jy nog nie page is jy page. Nie op fresh in ja. A fresh Fresh ons gaan een, okay. teken alles laat jy kan steek staan. Saam met King. Like and share, guys. Let's go, baby.